Ons sal wel een speciale beroep op u doen in hierdie tyd wat ons in lockdown is. Soos u weet, is kerke toe en dit beteken dat ons nie noodwendig die inkomste kry wat hierdie dienste moontlik maak nie. So ons wil vra of u ons kan help op die volgende manier. Elke keer as jy een video kyk of een uitsending kyk of jy dalk vir ons een 10 rand liefdesoffer kan doen deur Snapscan, Zapper of jy kan op ons app gaan deur enige van die platforms. Dit gaan maak dat hierdie diens kan aanhou uitgaan en mense se lewens inpak. Baie dankie vir die van jy wat alreeds gee en alreeds bydra. Jy goeie werk en jy bydraes maak dit moontlik dat mense se lewens verander word. Baie baie dankie. Goeiedag en welkom by ons oggendoordenking. Ons is besig met die storie van Abraham en ek vra dat jy saam my lees in Genesis 23 vers 1 tot 2. Sara, Abraham se vrou, het gesterf. Sy was 127 jaar oud. Sy is in Kiriat Arba dood. Dit was 'n plek in Kanaan wat tot vandag toe Hebron genoem word. Abraham was hartseer oor Sara se dood en het lank oor haar gehuil. Nou hier sien ons natuurlik 'n hartseer storie, die afsterwe van geliefde. Van iemand wat vir jou baie beteken. En ons weet dat dood is deel van die lewe. Dit is net een van die onvermydelike goed. Maar so is daar ook baie keer seisoene in ons lewe waar dit nie 'n fisiese dood is nie, maar sekere verhoudings wat dalk afsterf, of sekere seisoene wat stop, of 'n werk wat stop, of daar's baie goed wat mense baie oor kan hartseer wees. En weet jy wat, ek dink dat baie keer probeer ons dit terughou en probeer sterk wees en maak asof niks aangaan nie. Ons lees hier dat Abraham het baie gehuil. Dit is soms ok om te huil. Ten spyte van die feit dat ek weet God het my lief, kan mens nog hartseer wees. En die woord sê self dat ons as gelowiges moet huil saam met die wat huil. Daar is somtyds genesing ook in huil. Die wete dat God is ook by ons. En daar is ongelooflike skrif in Jeremia wat sê, God sê, ek het julle trane in bottels opgevang en ek huil saam met jou. Dat God weet ons emosie en hy ken ons seer. Die woord sê vir ons dat God het al die pyn ervaar toe sy eie seun aan die kruis gesterf het. Daai seer van los. En ek dink as ons dit verstaan, dat God is nie 'n God wat apaties staan nie, maar God is by ons, selfs in tyd van nood en tyd van seer. En hy is die een wat troos. En wat vir ons beloof, eendag gaan alle trane afgevee word. Eendag, nou sien ons ten dele, sal ons alles verstaan. En dan sal ons selfs nog sê, hoe groot is God? Hy weet beter. So as jy dalk in 'n plek is van rou of seer of hartseer, dis ok om te huil. Maar dankie dat ons weet dat ons het die hoop. Ek en jy weet ons het die hoop dat ons trane nie vir ewig aanhou nie. Dat God is by ons. Kom ons bid saam. Here, dalk het ons vandag op 'n plek van hartseer of 'n plek van huil of spanning. Dankie dat ons weet dat U staan nie weg een kant en wag tot ons klaar gehuil is nie. Maar U is intiem betrokke ook met dit. Here, dankie dat ons deur hierdie huil nog steeds weet, ons kan 'n vreugde hê wat hierdie wêreld nie kan steel nie. Ten spyte van hartseer kan ons 'n joy hê, 'n diepe vreugde, 'n diepe wete dat U is by ons en U los ons nie. Dankie dat U God van naby is. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Neem asseblief kennis dat ons môre nie natuurlik oordenkings gaan hê nie, maar dat ons wel ons dienste uitsaai op alle platforms. 7:45, 9:45 en 6:00 aand. So jy kan op Inkerk gaan kyk op ons Lewensentrum webtuiste, op ons YouTube channel of natuurlik ook op ons Lewe met Ritme app. Laai dit sommer af en gaan kyk direk na ons dienste. Ons hoop dit gaan vir jou seën wees en lekker naweek verder. Totsiens.